Welkom by hierdie manier van kerkwees vir nou. Ons is besig om te dink oor gebed en wat 'n rol ons persoonlike gebede speel as deel van die gemeenskap van gelowiges en ook in die breër gemeenskap. Ons doen dit aan die hand van Tim Keller se boek oor gebed en hoop jy vind dit saam met ons bemoedigend en inspirerend. Matteus 26 vers 39. Hy het 'n eentjie verder gegaan en daar gekniel met die gesig teen die grond en gebid. My Vader, as dit moontlik is, laat hierdie lydensbeker by my verbygaan. Moet nogtans nie doen soos ek wil nie, maar soos U wil. Net soos wat gebed verwondering en intimiteit moet kombineer, moet dit ook onderdanigheid en eerlikheid oor ons eie wil kombineer. Aan die een kant moet ons weet dat ons Vader alleen weet wat die beste vir ons is en dat om aan al ons versoeke te voldoen tot ons eie ondergang kan lei. Aan die ander kant word ons ook genooi om spesifiek, intens en herhaaldelik ons behoeftes in gebed bekend te maak, met die sekerheid dat dit gehoor word. Al Hallisbury verwys daarna as work and wrestling. Dit is die harde werk om herhaaldelik ons wil aan God bekend te maak, maar ook die worsteling om aan die einde van elke gebed te kan sê, nogtans nie soos ek wil nie, maar soos U wil. Gebed is met ander woorde nie altyd net 'n passiewe, kalm, stil aktiwiteit nie. 'n Balans tussen hierdie twee houdings, vredevolle vertroue en versekerde hoop, is kritiek tot ons verstaan van gebed. Wanneer ons slegs aandag gee aan onderdanigheid, raak ons te passief. Dan sal ons nooit met die merkwaardige krag bid waarmee Abraham God vra om Sodom en Gomorra te red, of Moses wat vir genade vir Israel bid, of Habakuk of Job wat God se dade en geskiedenis bevraagteken nie. As ons egter met te groot selfbelang bid, sal ons kwaad raak wanneer ons gebede nie beantwoord word. In beide gevalle sal ons ophou om geduldige, onhoudende gebede te bid. Ons moet die extreme van of nie meer vir God vir enigiets vra, of om te dink dat ons God se wil volgens ons sin kan buig, vermy. Ons moet 'n onhoudende strewe saam met God kombineer met die diep aanvaarding van God se wyse wil. Here, ons het so baie op ons hart, so baie versoeke, sommige verander, sommige selfsugtig, sommige sekerlik binne U wil, ander sekerlik net binne ons eie wil. Help ons om elkeen daarvan teenoor U te verwoord, herhaaldelik, eerlik en intens. Help ons ook in dieselfde asem om U wil te aanvaar as die perfekte wil. Slaves.